Ons is baie lief vir Brahmane. Hulle pas ook baie goed hierso aan in ons omgewing. En daar's ook 'n ander dier of 'n beesras wat jy mee kan gesels wat vir jou sal luister nie. Goeiemôre, ek is David Labuschagne hierso van Duikershoek, Brahman Stoet, hier op die plaas Blinkwater in Wasbank. Dit is 'n baie warm deel van die land. Ons sukkel ook baie met bosluise en siektes hierso. En dis hoekom ons so baie van die Brahmane hou. Ons gebruik hulle ook in ons kommersiële kudde. Ons selekteer bulle op gehardheid, vrugbaarheid en melk en hulle word gedurig deur geklas ook in temperament en seleksie in vorm van loopvermoë en bouvorm, waarvan vrugbaarheid in ons melk die hooffokuspunte is in die kudde. Die bulle word almal aangebied op die Tribull veiling hierso in Dundee. En ons glo dit bied vir elke teeler wat hoofsaaklik van Simbras en Brahmane en Simmentalers gebruik maak, 'n geleentheid om op een dag goeie kwaliteit en hoë gehalte bulle te kan kom uitsoek op een veiling wat sal aanpas enige plek in die land en sal floreer. Die bulle is getoets vir BM en vir TB. Die nodige sertifikate sal op die dag beskikbaar wees. Die bulle volg ook hierso op die plaas 'n volledige spuitprogram. As enige iemand meer verdere navrae daaroor wil hê, ons is meer as bereid om vir julle te vertel wat ons als met die beeste doen. Ons nooi julle hartlik uit hierdie jaar om die Tribull Sale hierso op Dundee by te woon. Die 6de Julie, Woensdag om 11:00 by Dundee Veilingskrale. Ons is verskriklik trots en gelukkig om hierdie mooi diere vir julle te kan aanbied. Ons sien uit om julle elkeen te sien en ons glo elkeen wat kom sal vir hom iets kry wat hy mee vorentoe kan gaan en lekker mee sal boer.